Louis, vandag is nie eintlik 'n vraag nie, dis meer 'n stelling en dit is dat sosiale angs is meer as net skaamte. Um ja, waar gaan ons nou begin hiermee want ek dink waar kom die persepsie vandaan dat dit skaamte is? Ja, dit is 'n baie algemene persepsie wat regtig nie waar is nie. Mense dink iemand met sosiale angstigheid is noodwendig skaam. Dit is partykeer so, maar dit is nie regtig so nie. En dit is ook nie so dat skaam mense ontwikkel sosiale angs nie. Daar's 'n klein korrelasie, maar nie groot genoeg nie. Kyk, wat mens mooi moet besef is wat is die verskil tussen die twee goed. Skaamheid het te doen met persoonlikheid. Dis hoe jy word en jy kan verander ook. Mense word skaam deur die jare of hulle word minder skaam, hulle word meer spontaan. En dit hang baie af van sosiale terugvoer ensovoorts ensovoorts. Sosiale angstigheid is 'n kondisie, dis 'n siektetoestand. Dis 'n diagnoseerbare toestand of jy skaam is of nie. Skaamheid kan kom en gaan afhangende van die situasie. Daar's baie mense wat vreeslik skaam is om voor ander mense te praat in die openbaar, maar hulle is oor die algemeen nie eintlik skaam mense nie. Sosiale angstigheid kom en gaan nie. Dit is 'n oorweldigende vrees wat met nogal erge onstigtelikheid en ontstelteldheid gepaard gaan, nê. Dit Sosiale angstigheid maak jou lewe baie sleg. Skaamheid nie noodwendig nie. Nie noodwendig nie. En skaamheid het ook nie behandeling nodig nie. Behalwe as jy sê, goed, ek wil ten alle koste in die openbaar kan praat, ek is skaam, kom ons doen iets daaraan en dit is nie so moeilik nie. Maar 'n sosiale angstigheid het baie duidelik behandeling nodig. Ek wil nou we gesels oor sosiale angs want ons gesels baie daaroor op Facebook. Ek voel baie keer mense misbruik die term graag Hmm. om of vir hulle verhoudingsmaats te sê ek wil nie braai toe gaan nie want ek het eintlik sosiale angs of ek wil nie by die werk iets doen nie want ek het sosiale angs, ek wil nie deel wees van die Hmm. groepie nie. Dit Hmm. word baie maklik 'n term sommer net gegooi hier in die nuut in, maar wat is die absolute essensie van Hmm. sosiale angs? Dis nie net van ek hou nie van 'n groep mense nie. Hmm. Ja, dis om jou voorbeeld te gebruik, dis nie te sê as jou 'n neus loop jy het longontsteking nie. Dis nie hoe dit werk nie. Maar 'n sosiale angs het is 'n kern is 'n regtig die intensiteit van die vrees van sosiale oordeel of vernedering. Dit is 'n baie irrasionele vrees. Dit is soos mense wat doodbang is vir spinnekoppe. Dit is irrasioneel en hulle weet dit. En daar is 'n konstante vermyding daarvan. Dit is nie net ag ek is nie lus nie. Dit is as jy dan by daardie braai gaan opdaag, gaan jy sweterig wees, jy gaan angstig wees, jy gaan uiters ongemaklik wees en dit maak jou verhoudingslewe sleg. In jou voorbeeld is jou familie kwaad vir jou want jy wil nie saam met hulle kuier nie. Jou vriende is dik vir jou. Jy kan nie by die werk uitkom of by die universiteit uitkom. Dit is die ernstige aard van sosiale angsversteurings. Dis Maar, nie maar, jou maar verbeelding nie. so dit is dat jy is bang wat ander mense van jou gaan dink. Ja, maar sien dit as 'n fobie, kyk amper dit dieselfde as 'n fobie. Ehm mense verstaan 'n fobie van daardie intense vrees vir die slang of die spinnekop of die hoogte of dit. Jy weet voor die heilige siel man, dit is eintlik bietjie belaglik. Die spinnekop gaan jou nie aanval nie. Niemand gaan eintlik sleg van jou dink nie, maar daardie intensiteit van daardie angsfobie van die spinnekop is dieselfde wat die persoon in die sosiale angs ervaar. Dis nie ongemaklik nie, dis intense angs. En die groot ding vir my is nie so seer wat mens ervaar in 'n sosiale konteks nie. Ek weet dat of ek wil nou hoor by jou as dit reg, dit is die vermyding van die sosiale konteks waar dit baie duidelik uitkom die absolute erns waarmee iemand weier om dit te doen want dit is natuurlik soos om vir iemand te sê wat 'n voorbeeld vir 'n slang kom hier donderdag 3 uur gaan ek vir jou Hm, hier 'n boks voor jou oopmaak met 'n slang in hm. en nou het jy 'n Ja, wat jy ja, nou moet wag vir daai slang. En jy kan maar so jouself indink, daai week gaan jy belaglike dinge doen. Jy gaan hm, kwaad raak, jy gaan geïrriteerd wees, jy gaan nie slaap nie, jy gaan ja. Ek indink daag jou hoe uit om dit gaan reg te kry met daardie persoon met die slang. ja, Dit gaan nie ja. gebeur nie. En dis dieselfde met die sosiale situasie. Dis 'n angswekkende gedagte. Jy's heeltemal reg.
heeltemal reg. En dis nie jy weet, dan help dit nie sê ag maar kry net jou kop reg, jy's belaglik man, almal hou van jou, niemand gaan snaaks van jou dink nie. Jy weet dit eintlik. Maar jy kan nie help nie, dis soos met die slang. Lisa, daar's baie studies, nee, daar's baie neurologiese studies wat dit duidelik was. Mense met sosiale angs, wat dele van die brein, die amygdala area wat verskriklik opgewek word in sosiale angstigheid. En met skaam mense gebeur dit nie. Dit wys duidelik dat mense se prefrontale, hier waar jou logika sit in die voorkant van jou kop, wil ek amper sê, word baie erg aangepas, aangetast deur in sosiale situasies deur mense wat sosiale angs ervaar. So dis ja, al weet jy dit is nie so erg nie, kan jy dit nie help nie, want jou hele outomatiese senuweestelsel neem oor. Dit versteur jou serotonien, dit versteur jou dopamien. So dit gaan sleg met mense met sosiale angs. Want ek dink baie keer nou, en dis is seker by die skaamte inkom, is dat mense, jy kom by 'n braai aan, jy ken nou die helfte van die mense nie. Natuurlik kan jy dan sweterig wees en gaan vir jou geweldig ongemaklik wees, want nou moet jy hallo, ja, ek is Lisa, aangename kennis, wie is jy, waar kom jy vandaan? Jy weet, dan moet jy nou hierdie klein geselsies aanknop wat vir meeste mense 'n ongemaklike situasie is, of jy nou skaam is of nie. So, mens moet nie daai dink dat dit is sosiale angs nie. Dit is wat ek dink die hele tyd moet duidelik maak, is dat ons almal gaan sweterig wees as ons in 'n kamer inloop en daar's baie mense wat ons nie ken nie. Dit is maar hoe ons is. Dis heel normaal. Ja. Maar Want dit in is daai daai konteks. Ekskuus Lise, wat Nee, jy sê asseblief sê. daar by die gegroet by die partytjie is daar twee goed wat die skaam persoon nie noodwendig doen nie en wat die sosiale angspersoon doen. En dit is veiligheidsgedrag om die heeltyd taktieke uit te werk om te vermy. Moenie in die oë kyk nie, sit hierso, staan agter die pilaar. En mense wat skaam is, monitor ook nie hulle eie hartklop en word bewus hoe hulle sweet en dink hoe hulle lyk heeltyd nie. En hoe hulle voorkom nie. Dis 'n groot verskil. Nou wil mense net hoor, veral vir die verhoudingsmaats wat moet lewe saam met iemand met sosiale angs, wat graag wil gaan braai saam met hulle vriende op 'n Saterdag of graag na sosiale geleenthede wil gaan. Is daar hoop? Kan 'n mens hierdie hanteer? Kan mens werk met jou sosiale angs? Ja, natuurlik kan jy. En dit is daarom ook nie so baie mense wat daaraan lei nie, alhoewel dit 'n goeie 7 tot 10% mense kan wees. En natuurlik kan jy daaraan werk. Onthou, die sosiale angs word hanteer soos dis 'n angskondisie. 'n Angskondisie hanteer ons baie sterk fisiologies en ook baie sterk gedragsgeoriënteerd. So jou liggaam, jou parasimpatiese senuweestelsel wat probeer jou reguleer, wat in die moeilikheid is die heel eerste wat ons moet herstel met 'n sosiale angsversteuring. So jy spreek daardie aan. Dis hoekom medikasie belangrik is om die angs van die veg of vlug reaksie te beheer. Dis hoekom goeie oefening baie belangrik is. En hoe 'n selfregulering metodes baie belangrik is. En mens kan dit regtig, jy weet, ons doen in privaat praktyk sien mense nogal baie sosiale angsversteurings en ons het hoë sukses daarmee. As mens dit reg behandel, jy kan regtig dit oorkom. Ek dink ironies genoeg gaan dit ook werk dat om die voor die sosiale geleentheid om daardie werk te doen, nie noodwendig in die sosiale geleentheid nie. Daar kom jy tot 10 tel, maar en dit is baie belangrik wat is dis net dat ek dink mense met sosiale angs, en mense sien dit so gereeld op TikTok en sosiale media, dat hulle kruip weg, hulle isoleer hulle self, hulle besluit hulle gaan nie meer uitgaan nie, dis te erg vir hulle. En daar is vir my net dat mense kan 'n baie lekker lewe hê en 'n baie gemakliker lewe hê as hulle dit net die stappe neem om dit te hanteer. En niemand gaan jou gooi daar in 'n groep mense in en jy moet net ewe skielik swem nie. Maar dis 'n terugveg en dit is 'n terugveg op 'n baie sterk fisiologiese vlak en mens kan groot sukses hê want baie van die gedrag is aangeleer. Meeste daarvan is aangeleer, die sosiale angs. Dis aangeleerde gedrag. Indien jy enige vrae het, kan jy e-pos stuur na lise@wieisek.co.za. As jy meer wil leer oor angs en angstoestande, op Wie is Ek se webwerf is daar baie daaroor geskryf, lekker ekstra leesstof, so gaan gerus na www.wieisek.co.za.
Ek sê baie dankie aan Dr. Louis Averbag. Hy is 'n kliniese sielkundige in Stellenbosch. Al sy besonderhede is hier by hierdie gesprek, so gaan kyk gerus. En ja, deel die gesprek. Mens weet nooit nodig om dit te hoor nie. Dankie dat jy gekyk het en kyk mooi na jouself.